Welkom by vandag Ant 27 se oorsig oor die bestuur van aansigte in Selsurfer, waar ons op Ant 27 'n rustige maar praktiese manier kyk hoe Create View, Alter View en Drop View jou help om die manier waarop jou data aangebied word te vorm. Ons sal verken hoe jy Ant 27 'n aansig uit Ant 27 'n select navraag kan bou, dit later kan verfyn sonder om dit te verwyder en selfs dinge kan netjies maak deur Ant 27 'n aansig te skrap wanneer dit nie meer nodig is nie, alles terwyl jou onderliggende tabeldata onaangeraak bly. Die onderwerp skep 'n aansig verduidelik dat jy die Create View-stelling gebruik om 'n nuwe aansig te definieer op grond van 'n select navraag, soos om vaktiewe students te skep om net studente te wys wie se status op die aktiewe gestel is. Die onderwerp wysig of verander 'n aansig wys dat jy Alter View kan gebruik om 'n bestaande aansig se definisie op te dateer sonder om dit te laat val. Byvoorbeeld deur vaktiewe students te herdefinieer sodat dit net die student het en vilname van aktiewe studente teruggee. Die onderwerp verwyder 'n aansig beklemtoon dat die Drop View opdrag gebruik word om 'n aansig permanent te skrap, soos om vaktiewe students te verwyder wanneer dit nie meer nodig is nie. Die onderwerp effek op data maak dit duidelik dat die verandering of verwydering van 'n aansig nie die onderliggende tabeldata verander nie. Dit verander net hoe daardie data geraadpleeg of vertoon word. Soos jy gesien het, gee die gebruik van Create View, Alter View en Drop View vir jou 'n netjiese stel gereedskap om te beheer hoe data toeganklik is, sonder om ooit met die werklike tabelle daaronder in te meng. Met hierdie opdragte byderhand kan jy jou Selsurfer omgewing buigsaam, georganiseerd en maklik maak vir ander om mee te werk. Dankie dat jy gekyk het en sien jou in die volgende een.